Wat beteken dit as 'n mens sê iets ontkiem? Ontkiem. Klink soos ontkiem. It's just that. Ek dink dis 'n aunt en sy naam is Kim. Ons is al twee allergies vir katte. Dink jy dis belangrik om elke dag vleis te eet? Nee. Vleis kan jou gesond hou nie. Dan kan dit jou spiere groot maak en ek kan vir jou ook slegte harde drollies gee.